Julle mis uit as julle nie Empire is nie. Sorry. Welkom by episode 6 van Derde Pouse met Kiara Bouwer, die huiskaptein van Empire, die Wenhuis en die Beste Huis. So Kiara, huiskaptein, hoe het dit gebeur? Goeie vraag. Dis nogal ingewikkeld, ek moet sê. Ek het soos glad nie dit verwag nie. Soos die met Andre self my, hulle gaan die hoofleiers afkondig, want apparently is die huiskaptein nou hoofleiers. En die eerste naam wat hulle noem, Kiara Bouwer. Ek is, jy verstaan nie hoe geskok was ek nie. Ek het letterlik soos, ek weet nie, dit was net so confusing. Alles om my het soos So jy was nie vooraf gewaarsku nie, Nee, niks nie. niks Was hulle het jou nie. opgeroep en daar Ja, was jy. en ek is die eerste een wat oploop en sy was ook, of Ruben Kutse, my huiskaptein alleen, is wat het hersenskudding gehad. So hy was nie daar nie, so dan staan ek alleen heel voor. Dit was nogal, maar dit is actually so exciting, ek moet sê. Ek het glad nie verwag nie, maar dit is baie exciting. Want julle het al baie werk gehad, soos die banners wat julle moes verf vir die swemgala, ek weet daarvan. So dis nogal, so ons, dit was ek en die meisie dirigente van Empire, so Lenay Dupree en Janay Bronkhorst. O ja. Ons het een na skool hier kom sit en die banner geverf en toe vat hulle soos die banner huis toe, maak dit klaar en volgende dag is hulle weg. Hoe het julle daai idee gekry, Empire Never Retires? Ek So dis nogal soos, ek weet nie, so ek moet sê die dirigente het besluit op die tema. Ek het 'n ander tema gehad, maar ons het obviously, die meeste mense het gevote vir Empire Never Retires. Okay. En ek voel dit is nogal, dis 'n fun tema. I mean, Dit was nogal. soos ek wil, ja, dis lekker om op te dress vir dit, I guess. En ja, so meeste mense het gevote vir Empire Never Retires. So ja. Hoe het die huis gedoen? Het almal mooi ingekoop? Het julle voel daar's goeie gees tussen die kinders in die huis? Ja, Of ek kon julle moet 'n bietjie sê. beter verwag het? Ons het soos die eerste paar minute was obviously moeilik, want niemand wil saamwerk nie en almal, ek weet nie, nie lus vir dit nie, I guess. Ja. Maar so meer sodra almal weer soos in dit inkom en soos dan toe was die gees regtig goed. I mean, ons het die swemgala se gees gewen, so. Want ons is die beste wenhuis, dankie. Ek is Empire, net om weer. So anders as dit, wat was die tema wat jy oorspronklik gehad het? Eintlik vir interessantheidsgehalte. So my tema was Roman Empire en dan Roman soos Empire. Griekse Okay. gode, al daai goed, jy weet. Kon nogal interessant gewerk het, maar ek dink Empire Retires nogal goed uitgewerk. Goed uitgewerk, ja. Daar was nogal 'n paar interessante goed wat eintlik gebeur het by die swemgala wat niemand verwag het nie, daai dromme. Die dromme, ja. Almal is bietjie skok met dit. Julle sê hulle gaan maar kyk of dit gaan aanhou, maar daar's nog nie vaste planne met dit. Ja. Soos ek daar's obviously nou nie vaste planne nie, maar ek voel dit dra by tot meeste van die gees, want dit is soos ritme en al daai goed. Ja, jy het dit nogal baie benut by die atletiek geeskamp. Ja. Dink jy dit het gehelp met die huis se gees daarso? Ja, soos veral met die atletiek, die gees was aan die begin regtig nie goed nie, want obviously lang skooldag, almal is moeg, maar toe en almal sit so ver uit mekaar uit en toe ons almal nou saam squeeze en die dromme uitkom, toe sit soos daar gaan die gees. Dink jy die dromme of dink jy was daar was ander element wat ons gehelp het om die geesbeker te wen by die interhuis swem? Die swem. Ek moet sê die dirigente het 'n baie goeie job gedoen. Hulle het soos regtig die gees gebring. Shout out to Vaan Burger, Lenay Dupree, Janay Bronkhorst, Heinrich Barnard en Deandre Botha, hoofseun en dirigent. Hoofseun en dirigent. Hy het nogal 'n lys, ons moet hom ook een of ander tyd op die kop kry. Maar andersins, terwyl ons op musiek is, ons het sien die band Sofiale het baie kom help tydens die atletiek se geeskamp. Dink julle dis iets wat ons mee gaan aanhou, weer bietjie betrokke word? Was dit vooraf beplan of het dit maar ook net gebeur? Dit het ook nog, ons het vooraf het ons op die Empire groep gevra of enigiemand instrumente of iets het. Daar was 'n paar mense wat gesê het hulle mag dalk nie of nie en toe plan net soos was oral, maar toe die band nou opdaag, dis ons almal super gelukkig. En ek hoop dit sal soos weer gebeur, want dit het ook goeie bydrae gehad met die gees. Ja. Ah, okay. En laat ek my vraag vra wat ons almal wonder. Daai nuwe kreet van ons, wat het daar gebeur? Ek is nie seker nie. Ek nuwe krete, ek is nie in charge van die krete nie, Well, okay. maar ek weet nie, ons obviously ons werk nog aan die krete en ons gaan nog baie beter krete of nie beter nie, maar nog meer krete doen en goed, maar ek dink ja, ek weet nie. Daai was bietjie, dit het net gebeur en daar's niks wat kon stop nie. Dit was soos die drama, dit was net 'n gebeur en daar's niks wat kon stop nie. Ja. Wat dink jy, dink jy daar's enigiets anders wat bygedra het tot Empire wat wen, wat so goeie gees het? Of dink jy ons is maar net 'n goeie huis? Ek dink werk ons is net- saam en Ons is net so 'n goeie huis. Ons wen altyd. I mean, dis ons comeback jaar, julle. Ek voel daai's bietjie 'n biased opinie, aangesien jy is die huiskaptein, maar ons sal hom vat. Maybe. Ons sal hom gaan neerskryf en ons sal aanhou hoop. Maar dankie dat jy gekom het vandag. Dit was 'n goeie onderhoud. Empire, die beste huis. Ons gaan bo wees hierdie jaar.